Geliefdes in Christus, goeiemôre. En ek wil vir julle voorlees wat sê Paulus vir die jong Timoteus. 2 Timoteus 1 vers 6 tot 9. Om hierdie rede herinner ek jou daaraan dat jy die genadegawe wat God jou gegee het, toe ek jou die hande opgelet, soos 'n vuur weer moet aanblaas. Die Gees wat God ons gegee het, maak ons immers nie lafhartig nie, maar vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. Jy moet nie skaam wees om die boodskap van die Here te verkondig nie, en jy moet ook nie jou skaam vir my wat om sy ontwille gevangene is nie. Inteendeel, dra jou deel van die ontberings vir die evangelie met die krag wat God jou gee. Hy het ons gered en ons geroep om aan hom toegewy te wees. Paulus besef dat in die nieuwe era dit maar moeilik gaan wees, want hy het die moeilikheid aan sy eie lyf ervaar. Hoeveel keer was hy in die tronk nie, hoeveel keer was hy in die stikken geslaan nie, hoe het hy nie maar gesukkel in sy lewe nie, met goed wat vir hom plat geslaan het en gedreig het om hom te verwoes nie. En daarom, wanneer hy met die nieuwe era mens kom praat, dan sê hy, jong Timoteus, jy moet dit wat jy het, die Heilige Gees, die werk van die Heilige Gees, soos 'n vuur in jouself aanblaas. En daar is 'n baie goeie rede voor, want die Gees wat God ons gegee het, maak ons immers nie lafhartig nie, maar vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. Hoor mooi hierdie woorde, vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. Ek het so 'n paar maande terug juist gepraat oor hierdie krag en liefde en selfbeheersing, so gaan nie vandag daarop uitbrei nie. Maar miskien moet ons fokus op hierdie woorde, maar vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. Ons kan as nuwe era mense wat in slegte tye leef, so baie vinnig sê ons tank is leeg. Ek is moeg, ek is klaar, ek is moeg gesukkel. My tank is leeg. Geliefdes in die Here Jesus Christus, nuwe era mense, nuwe bedeling mense, mense wat van een gees deurdrenk is, die liggaam van Christus, dit is eenvoudig nie waar van jou en van my nie. Omdat ons deur een gees deurdrenk is, kan ons verseker wees dat die Gees van God ons vul met krag en liefde en selfbeheersing. Dit beteken ons battery lesing lê altyd aan die positiewe kant. Al gaan ons deur wat, fisies, emosioneel, al ervaar ons wat, die battery is vol. Hy sê hier, dra jou deel van die ontberinge vir die evangelie met die krag wat God jou gee. Hoor mooi, met die krag wat God jou gee, nie met jou eie krag nie. Nie met die vitamines wat hier die dokter voorgeskryf is nie. Met die krag wat God jou gee. Laat my so dink aan Gideon in die Ou Testament. Toe hy bang is, toe hy wil wegkruip, toe sê die Here vir hom, gaan met die krag wat ek jou gee. En dit was genoeg, hy het met 300 man die oorwinnings behaal. En hier weer klink daar dieselfde scenario in 2021. In die nuwe era, die era van die Gees van die waarheid, dat jy moet gaan met die krag wat God jou gee. Hoor mooi, hoe volg hy dit op in vers 14, as hy sê, wat aan jou toe vertrou is, is goed. Bewaar dit deur die Heilige Gees wat in ons woon. Die goed wat in jou is, die krag wat in jou is, die liefde wat in jou is, die selfbeheersing wat in jou is, dit is goed, bewaar dit deur die Heilige Gees wat in ons woon. Al sê die lesing op die skerm, die tank is leeg, die batterij is laag. Charismatiese mens. Mens wat leef uit die Gees van die waarheid. Jy het die krag. Jy het die liefde. Jy het die selfbeheersing. Want die Gees woon met sy volheid in jou. Kom ons leef dit met oortuiging. Shalom.
Yeah.